Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die enigste manier om jouself te verbeter is om aan te hou streef daarna. As jy 'n begeerte het om in 'n spesifieke area te groei, vind uit wat dit sal vat en wees dan gewillig om die prys te betaal. Dawid het nie skielik sy talent as 'n harpspeler ontdek toe hy by koning Saul se paleis aangekom het. Nee, hy het dit ontwikkel deur jare se oefening alleen in die veld terwyl hy sy vader se skape opgepas het. Paulus sê vir Timoteus in 1 Timoteus 4 vers 14: Verwaarloos nie die genadegawe wat in jou is nie, wat jou gegee is deur die profesie met die handoplegging van die ouderlinge. Iemand het eendag gesê, "When you stop growing, you start dying." Vordering en groei gebeur nie net nie. Dit vereis dissipline. Daar is geen maklike manier om 'n gedissiplineerde persoon te word nie. Dink so daaraan. Die rede hoekom 'n kampioen 'n kampioen is omdat hy of sy bereid was om die ekstra myl te loop wat oefening en dissipline betref. En die ander nie. Enige iemand wat doen wat hy of sy moet doen, slegs wanneer hulle lus is of wanneer dit gerieflik is, sal agterraak. Verbetering kom slegs deur dissipline. 'n Gedissiplineerde persoon maak nie verskonings nie. Hulle elimineer verskonings. En dit is wat nodig is as jy op die einde van die dag wil slaag in wat God jou geroep het om met jou lewe te doen. Here, dankie dat U in en deur my lewe werk. Geef vir my die begeerte, krag en dissipline om te doen wat U behaag. In Jesus naam bid ek dit. Amen.